Wat een wonderlijke voorreg het ek en jy weer nie vanavond om samen te kuier in hierdie ou groepie van ons, hart tot hart nie. En is altijd een voorreg om samen met julle te wees. En ik dank die Here vir manne en vrouwe soos julle wat besluit het om elke dag een woord, een boodskap, een bemoediging van die Here te ontvang deur middel van die prediking van die woord van God, zodat ons kan staande bly in hierdie donker, donker tye waarin ek en jy leef vandag. Glad nie makkelike tye nie, maar dank God vir sy evangelie lig wat in ons harte skyn en dat die Here se woord ons kragtig aandoen elke dag, net hier waar ek en jy saam kuier in hierdie groepie hart tot hart. En ek wil vandag baie welkom sê aan Lydia Gunter. Lydia, baie baie welkom. Ek wil ook vir Kevin Kaar sê baie baie welkom. En Reine de Vos, dankie dat jy ook deel geword het van ons groepie. Jou moeder is reeds deel en ons is baie opgewonde dat jy ook nou deel is van dit nou. Ons is opgewonde oor dit wat die Here besig is om te doen. Die afgelope paar aande, as ek al bykans 2 weke, praat ek en jy intens oor die Heilige Gees en die werking van die Heilige Gees, nie net in die kerk nie, maar ook in die wereld. En ons het gisteraand 'n fenomenale tyd in die Here beleef deur die prediking van die woord. Ek wil vanaand met jou praat oor die besondere werking van die Heilige Gees in die lewe van Jesus Christus. Die Heilige Gees in die lewe van Jesus Christus. Nou ons weet dat die Bybel ons leer, ook skies goeienaand aan almal wat dalk nuut is en almal wat by gaan kom en almal wat die boodskap dalk vir die eerste keer gaan hoor. Ek is jammer, ek is Prof Pieter van Wyk. My telefoonnommer is 072-409-1885. Indien jy 'n gebedsversoek deurstuur, ek sal vir jou bid, wees verseker. Elke aand bid ek van hart tot hart se mensies en ook vir die mense aan wie julle hierdie boodskappe stuur. Ons praat vanaand oor 'n baie spesifieke werking van die Heilige Gees in die lewe van Jesus Christus, ons verlosser, terwyl hy op aarde was. Nou, ons weet dat die Bybel sê in Handelinge 10 vers 38 dat God het Jesus Christus gesalf met die Heilige Gees en met krag. Hy het die land deurgegaan, goed gedoen en allemaal genees wat onder die mag van die duivel was, omdat God met hom was. God was saam met Christus deur die manifestatie van die Heilige Gees. Die Heilige Gees het saam met Jesus gewerk. Die Heilige Gees is saam met Jesus gegaan oralste waar hy ook al gelei was. Hy het Jesus in die woestyn ingelei. Hy het Jesus weer uit die woestyn uitgelei. Hy het Jesus deur sy hele bediening gelei. En selfs op die kruis was die Heilige Gees daar om Jesus te ondersteun. Nou baie mense weet het nie, maar ek gaan het vanavond vir jou lees uit die woord van die Here. En ja, ek weet, daar was 'n tyd wat Jesus uitgeroep het, Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, waarom het u my verlaat? Ek weet daarvan, jy weet ook daarvan, maar ek wil vanavond vir jou iets lees uit die woord van die Here en 'n paar oomblikke met jou praat vanavond. Ek wil vra as jy kan, gemaak jou Bybel oop vir my, daar in Hebreërs, ek lees vanaf hoofstuk 9 vanaf vers 11, Hebreërs hoofstuk 9 vanaf vers 11, maar Christus wat opgetree het as hoëpriester van die toekomstige weldade, het deur die groter en volmaakter tabernakel, wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê, wat nie aan hierdie skepping behoort nie, ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. Jesus het met sy eie bloed eenmaal in die heiligdom ingestap en hy het 'n ewige verlossing teweeggebring vir my en vir jou. Halleluja. Dan kom die Bybel en hy sê die 13de versie, want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers wat die verontreinigdings besprinkel, heilig maak
tot reiniging van die vlees. Onthou nou, hy verwys hier na die offer wat Moses in die wet voorgeskryf het. Dan sê die skrywer van die brief Hebreërs die volgende, hy sê, as die bloed van stiere en bokke dit kon regkry om die mens heilig te maak tot reiniging van die vlees, hoor nou vers 14, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. Hoor wat sê die skrywer, deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het. Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het. Die Heilige Gees was daar. Die Heilige Gees was daar. Drie dae later was die Heilige Gees weer daar. Die Heilige Gees was drie dae later weer daar. Daardie dag toe Jesus sterwe, drie dae later, toe is die Gees van die Here weer daar in die graf waar die liggaam van Jesus gelê het. Luister mooi, ek leer jou die bediening van die Heilige Gees. Dis belangrik om hierdie dinge te weet, sodat ek en jy 'n dieper en 'n groter geloof in die Heilige Gees se werking, nie net in die bediening van Jesus nie, maar ook in ons lewe sal verkry. Die Bybel sê vir my in Romeine 1, en ek wil vir jou lees, luister mooi. Die Bybel sê in vers 1, Romeine 1, Paulus, 'n diensknegt van Jesus Christus, 'n geroepe apostel, afgesonder tot die evangelie van God, wat hy tevore beloof het, deur sy profete in die heilige skrifte, aangaande sy seun, wat gebore is na die vlees, uit die geslag van Dawid, en na die gees van heiligheid, met krag verklaar is, as die seun van God, deur die opstanding uit die dode, Jesus Christus, onze Here. Die gees van die Here was nie net betrokke by die kruisiging en gehelp met die offer sonder smet aan 'n ewige God nie, maar hy was ook daar, halleluja, om Jesus uit die dode op te wek en met krag te verklaar dat Jesus die Seun van God is. Hoekom sê ek vir jou hierdie dinge? Want dis belangrik vir my en vir jou om te weet dat daar nie twee verskillende Heilige Geeste is in die heelal nie. Daar is een Heilige Gees. Die Heilige Gees wat eenmaal wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, en die Gees wat Jesus uit die dode opgewek het en met krag verklaar het as die Seun van God. Ek sê dit vir jou, dat jy kan verstaan, dat die werking van die Heilige Gees nog nooit opgehou het in my en jou lewe nie. Halleluja! Luister mooi, die apostel Paulus skryf in Romeine 8, en ek lees vers 11, en as die Gees van hom, wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, dan sal hy, wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggaam lewend maak, deur sy Gees, wat in julle woon. Die Gees van opwekking, wat Jesus uit die dode opgewek het, wat daar was en hom ondersteun het, deur homself, deur die ewige Gees aan God, sonder smet geoffer het, daar dieselfde Gees, is die Heilige Gees, wat in my en in jou lewe werk. Hy lei ons, hy ondersteun ons, hy is ons parakleet, hy is die begin van ons Christelike lewe, hy is die een wat daar was, by die wedergeboorte, hy is die Gees,
wat ook ons leven van een geestelijke dood tot een eeuwige leven opgewek het. Ons ook levend gemaakt het van een geestelijke dood. Die soete Heilige Geest. Daarom sê Paulus in vers 14 van Romeine 8, want allemaal wat dier die Geest van God gelei word, die is kinders van God. Dier die Geest gelei word, die is kinders van God. Hoekom is het zo belangrijk dat ik vandaag voor jou dit sê? Hoekom sê ek vandaag voor jou dat die Heilige Geest was betrokken in die bediening van Jezus, in die offer van Jezus en die opwekking van Jezus Christus? Ik sê dit vandaag voor jou omdat ik en jij geloof in die werking en die bediening van die Heilige Geest moet krijgen. Absolute geloof. En ik wil hê, ek en jij moet verstaan dat ons ook dood was weens ons misdade. Die Bijbel sê so, luister naar die woord van die Here. Efesiërs 2, ek lees vanaf vers 1, en julle, dis nou ek en jy, het hy, dis nou die Here, levend gemaakt wat dood was door die misdade en die sondes. Jy sien een persoon wat nie uit God gebore is nie, uit die Gees gebore is nie, is dood. En hy het nodig om levend gemaakt te word door die Heilige Gees. Levend gemaakt te word door die Heilige Gees, wat in hom woon, wat ons word gewederbaar door die Gees en door die saad wat die woord van God is. En ek en jy gaan een dag, gaan ek en jy lekker kuier rondom die wedergeboorte, zodat jij dat kan verstaan, en ek ook. Maar hoekom sê ek vanavond vir jou hierdie goeders? Ek sê dit vir jou in die heel eerste plek, dat ek en jy geloof kan kry in die werking en die werkelijkheid van die Heilige Geest als een persoon in ons leven, dat ons geloof daarin sal verkry. Baie mense glo nie in die Heilige Geest as een persoon nie. Ek glo, hy is een persoon. Ek glo, hy lei my, hy leer my, hy openbaar die toekomstige dinge aan my. Hy is my parakleet, hy vertroos my, hy versterk my, halleluja. Hy herinner my aan dit wat Jezus alles gesê het in my leven. Hy is een persoon, hy werk in my leven, en hy het mag, en hy krag, en hy het skepingskrag om in my leven van niks tot iets te maak. En sy leiding is van kardinale belang. Ek as persoon steun baie erg op die leiding van die Heilige Geest. Absoluut. Hy lei my in die waarheid. Hy lei my in die absolute waarheid. Hy leer my alles omtrent Jezus. Hy versterk my wanneer ek mismoedig is. Hy is daar vir my, en nie net vir my nie, vir elk een van julle. Maar baie mense glo nie in hierdie almagtige Heilige Gees van die Vader nie. Baie mense dink hy is net 'n invloed, of hy is 'n krag, of hy is ek weet nie wat nie. Maar hy is God, die Heilige Gees. Onthou julle wat het gebeur met Ananias en Safira? Onthou julle nie? Julle kan ons onthou daar wat het gebeur met Ananias en Safira. Onthou julle hulle het grond gaan verkoop en hulle het alles verdeel. En toe kom hier die twee mense ooreen om te lieg oor die bedrag van die prijs van die grond. En hulle hou van die geld terug. En ek wil net vir julle iets lees wat het hier gebeur. Ek lees Handelinge 5. Maar een sekere man met die naam van Ananias het saam met sy vrou Safira een eiendom verkoop
en ook met die medewete van sy vrouw van die prijs achtergehou en een sekere deel gebring en aan die voeten van die apostels neergelê. Toe sê, hoor nou mooi, ek wil jy met baie mooi luister, toe sê Petrus, Ananias, waarom het die Satan jou hart vervul om vir die Heilige Gees te lieg en van die prijs van die grond achter te hou? Hy sê vir hom in vers 4, as het niet verkoop was nie, het het nie joune geblei nie, en toe dit verkoop is, was het nie in jou mag nie, waarom is dit, dat jy hier die saak in jou hart voorgeneem het? Luister nou baie mooi, jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Hy sê vir hom in vers 3, waarom lieg jy vir die Heilige Gees? Jy het nie vir my gelieg nie, jy het vir God gelieg. God, die Heilige Gees. Wat een wonderlijke kennismaking is dit nie. En ek wil hê, ek en jy moet verstaan, dat die apostel sê, as ons deur hom gelei word, is ons waarlik kinders van God. Ek wil hê, ons moet hom in hom glo. Ek wil hê, ons moet hom beter leer ken. En daar is een saak, wat ek vanavond met jou wil deel, wat vir my kostbaar is. Absoluut kostbaar is, met betrekking tot die werking van die Heilige Gees. Hy was daar in die bediening van Jezus. Hy was daar met die kruisiging. Hy was daar in die derde dag, die ochtend, in die graf. Halleluja. Hy was daar. Hy was daar. En daai selfde Heilige Gees, ek wil jy maar het verstaan, daai selfde Heilige Gees is in my en in jou. En hy werk in ons leven. Hy lei ons, hy leer ons, hy doen al die mooie dinge. Is dit nie waar nie? Maar die grootste, wonderbaarlikste saak is dit. Onthou ek nou vir julle vertel, of gelees daar uit Hebreërs uit, onthou julle? Ons het gelees daar in Hebreërs 9, waar die Bybel sê, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om 'n lewende God te dien. Die Heilige Gees speel 'n verskriklike belangrike rol in my en jou lewe. Hy is vir my kosbaar, belangrik, almagtig. Hy lei my in die waarheid. Ek wil begin afsluit. En ek wil vanavond net dit vir jou sê. Na leiding van alles wat ek jou vertel het, ek het jou vertel van alles in die bediening, en daar is nog so baie om oor te praat, maar ek hoop jy het verstaan wat ek vir jou probeer sê het. En as jy nie verstaan het, jy bel my gerus en gesels ons. Maar ek het vir jou vertel dat hy in die bediening, by die kruis en by die opstanding betrokke was. Nou sê Paulus, dieselfde Gees woon in ons. Wat doen die Heilige Gees nog vir ek en vir jou? Wat vir my fenomenaal is, absoluut fenomenaal. Ek gaan dit weer sê, ek kan nie sonder die Heilige Gees nie, regtig nie. Ek kan nie, ek kan nie. En hier is een van die redes hoekom ek nie kan nie. Luister mooi, ek lees Efesiërs 2 en ek lees vers 13. Maar nou, in Christus Jesus, het julle, dis nou ek en jy, wat vroeger ver was, nabij gekom deur die bloed van Christus. Daar die offerbloed in Hebreërs 9, waarvan die Heilige Gees deel was met die offer. Daar die bloed maak het vir my en vir jou moontlik om nou naby God te kom. Maar dis nie al nie. Dis nie al nie. Dis nie al nie.
Dan sê vers 18 van diezelfde hoofdstuk die volgende. Want deur hom, dit is Jesus, deur Jesus, het ons albei, en as ek jou nou moet vertel wie die albei is, dat ek nou nog so 3 of 4 weke nodig. Maar glo my, as ek vir jou sê, verwijs hier na die Jood en die Heiden. Hy sê, want deur hom het ons albei die toegang deur een gees tot die Vader. Halleluja. O, prijs die Here. Die gees van die Vader, die gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het, die gees wat hom sonder smet geoffer het, die gees wat hom gesalf het op sy aardse bediening, is diezelfde gees wat my en jou toegang gee deur Christus tot die Vader. Met ander woorde, die Heilige Gees lei ek en jou tot binnen in die allerheiligste troonkamer van die Almachtige God, deur die bloed, deur die bloed. Ek is lief. Nee, ek het die Heilige Gees lief. Ek waardeer hom, ek prys hom, ek waardeer hom met alles wat ek het. Want is hy wat my toegang verleen het, deur Christus tot die Vader. En ek wil vanaand vir jou sê, dit maak nie saak hoe ver jy geval het nie. Dit maak nie saak hoe verskriklik jy gefouteer het nie. Het maak nie saak hoe lou jy voel vanaand nie. Maak nie saak hoe koud jy geword het teenoor God nie. Het maak nie saak hoe die wêreld jou mishandel het en jy het God blameer daarvoor nie. Ek kom vanaand na jou toe met 'n woord van die Here. Die Heilige Gees wil jou help om toegang te verkry tot die Vader. Die Heilige Gees wil jou help deur Christus, deur die bloed, om toegang te kry tot die Vader. Onthou net, hy is ons parakleet. Hy is die een wat voorspraak maak. Hy is die een wat aan ons sy is. Hy is die een wat namens ons optree in hierdie beskuldigings as ons gefouteer het. En vanaand het ek en jy toegang tot die Vader deur een gees. Een gees. Dieselfde gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het. Daardie gees help ons vanaand om toegang te verkry tot die Vader deur Jesus Christus onse Here. Wat is jou stryd vanaand? Wat is jou probleem vanaand? Wat is jou hartseer vanaand? Wat is jou verlange vanaand? Wat is jou sonde vanaand? Wat is jou binding vanaand? Wat is jou verslawing vanaand? Wat is jou pyn vanaand? Maak nie saak wat dit is nie. Ek het goeie nuus. Daar is bloed in die hemel. Daar is bloed. En die Heilige Gees sal ons deur die bloed invat om vanaand met Vader te praat. En ek gaan dit doen. Ek gaan jou vanaand opdra aan Vader. Die Heilige Gees gaan my vanaand toegang gee deur Jesus tot die troonkamer van die Vader. Kom, ek bid vir jou. En as dit jy is vir wie ek nou bid, die persoon wat ek die scenario's van genoem het, jy mag my kontak. Soos gister het mense my gekontak, jy mag ook vanaand. Want weet jy wat? Ek wil jou na die Vader toe vat. Deur die bloed, toegang verleen, deur een gees tot die Vader. En ek wil die Vader gaan vra om jou te help.
Sal jy saam met my bid? Kom ons bid saam. Vader, ons het vanavond geleer dat die Heilige Gees ons lei, dat die Heilige Gees Jesus gesalf het, dat die Heilige Gees by die kruisiging en die offer daar was, by die opstanding daar was. En Vader, ons kom vanavond na U toe en ons dankie vir die Gees, want ons het ook gehoor dat ons het toegang tot U vanavond deur Jesus, deur een Gees, namelijk die Heilige Gees. En dankie dat ek vanavond toegang verleen word deur Christus, deur die Heilige Gees wat my inlei in gebed om te bid vir hart tot hart en elke ander een wat na ons luister. Vader, ek wil intree voor die troonkamer in die teenwoordigheid deur die bloed, deur die Gees ingelei, toegang verkry om met U te praat vanavond oor elkeen wat pyn het, elkeen wat 'n las dra, elkeen wat teruggeval het, elkeen wat koud geword het, elkeen wat lou geword het, elkeen wat verslaaf is, elkeen wat gebind is, dat die Here in elkeen se lewe sal ingryp. Ek dank U daarvoor, Vader. Ek eer U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy hierdie boodskap ontvang het met die liefde van Jesus. Baie dankie dat ek en jy meer kan leer omtrent die Heilige Gees, die lieflike, wonderlike Gees van die Vader. Hy is met jou, hy is in jou, hy sal jou nooit verlaat nie en jou nooit verstoot nie. Bly by hom, hy sal jou altyd neem deur Jesus na die Vader toe. Mag jy 'n wonderlike aand hê. En mag hierdie boodskap, wanneer jy ook aan hom luister, vanavond, morgenoggend, middernag, morgenmiddag, maak nie saak nie. Mag hierdie woord jou lewe met hoop vul, dat daar is 'n antwoord en daar is lig aan die einde van hierdie tunnel waarin jy is. Vrede vir jou, liefde van Christus en onthou, gee om vir mekaar, wees lief vir mekaar en bid vir mekaar. Tot morgen aand groet ek elkeen van julle in Jesus naam. Amen.